Die lewe hol net heeltemal te vinnig verby en dit het my laat skrik. Vir 'n oomblik het ek gaan sit en gedink, oei, shit, ek is nou laat 40s en ek het nog nêrens waar dit wat ek in my kop gehad het wat ek sou al bereik het en dit wat ek al op my naam sou gehad het en dit wat ek al in my bankrekening en pensioenfondse sou gehad het, is nie naaste by wat dit moet wees nie. Nou hoe haal 'n ou in? Ek het net gaan sit en gedink, okay, hier is die ou werk regtig hard. Ou sit hart en siel in. Jy het 'n besigheid en ek gaan dit sê, dit is nie brekkie. Ek het die grootste en die beste diens gehad in dit wat ek gedoen het in Bloemfontein vir 21 jaar. Die wat my ken, my naam is Andrei. Ek bly in Bloemfontein. Ek is 'n pa besigheidsmens en ek het die 21 jaar lange besigheid verkoop. Besigheid het goed gedoen, maar nie goed genoeg nie, want lewenskostes het my ingehaal en Bloemfontein het 'n plafon. So jou winsmarge word al hoe minder en kleiner. En daar is nog buitefaktore wat jy ook nog druk en knyp. En ek het net besef ek moet 'n skuif maak. Ek moet losbreek vinnig ook en ek moet iets begin doen wat regtig dividende vir my inbring, wat werk met lae koste en hoë return. En dat ek het reg gekry. Ek het dit reg gekry om met 'n digitale besigheid te begin wat geen kostes het nie, met moerse return. En ek kry return in die vorm van dollar. Ek werk nog steeds vir myself op my terme, is nog steeds my eie baas en dit is 'n blessing. Dit is 'n groot blessing. As jy meer wil weet, nee, sit vir my wenne nie. Sit vir my net wenne in die comments, dat ek vir jou inligting stuur en dat ek vir jou kan deel wat jy ook kan doen terwyl jy werkend is of wat ook al jy doen. Hierdie het vir my my lewe verander. Lekker dag, bye bye.